Welkom by die Weersentrum. Stormweer word verwag donderdag tot vrydag oor groot gedeeltes van Suid-Afrika en ons geakkumuleerde reënvalmodel wys dat baie reën gepaard sal gaan met die donderbuie wat sal strek oor die sentrale dele van Suid-Afrika en tot by die Oos-Kaap. So kom ons kyk wat gaan al die reën veroorsaak. Agter my wys ons sinoptiese analise dat ons 'n trog het oor die sentrale dele van Suid-Afrika wat eintlik gekoppel is aan 'n ekstra tropiese laagdrukstelsel suid van die land en dit is besig om al die vog af te bring oor Suid-Afrika. Dit is ook baie onstabiel, daarom sal 'n band donder baie strek oor die sentrale dele van die land. 'n 60% kans vir dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat en later sal dit ook stormagtig raak oor groot gedeeltes van die Oos-Kaap, Lesotho in die westelike dele van KwaZulu-Natal. 'n Bewolkte begin aan jou dag vir dele van die Noord- en die Wes-Kaap en is mistig al langs die kus. Ook 'n kans van motreën vir die Skiereiland en Kaapstad, later maksimum van 24 grade. 24 ook in Bredasdorp, 29 die middag in Robertson en Swellendam. Dit is gedeeltelik bewolk tot meestal bewolk in die Suid-Kaap. Temperature so in die lae 20s. Dit raak baie warm in Beaufort Wes in 29 en 31 in Graaf-Reinet. En dan in die Oos-Kaap, 'n suidweste wind sal waai allangs die kus, 25 in Oos-London. Later raak dit gedeeltelik bewolk met 'n 30 tot 60% kans vir donderbuie vanaf laatmiddag. 'n Fris noordooste wind sal waai allangs die kus van KwaZulu-Natal, donderdag gedeeltelik bewolk die middag, anderstens meestal sonnig met 30 in Bloemfontein, 31 in Richards Bay, met 'n 30% kans vir donderbuie oor die weste. Miskolle aanvanklik in dele van Mpumalanga, later meestal sonnig met net enkele donderbuie moontlik oor dele van die Hoofveld. En dan in Limpopo sal dit ook baie warm raak die middag. Dit is meestal sonnig met 28 in Polokwane, temperature bo 30 vir die Bosveld met 30% kans vir donderbuie. In Noordwes raak dit baie warm donderdagmiddag, dan gaan die wind optel voor verspreide donderbuie wat sal beweeg oor die westelike dele. En dan in die Noord-Kaap as gevolg van daai trog sal 'n band donderbuie strek oor die oostelike dele van die provinsie met enkele donderbuie moontlik in dele van die Karoo. Dit gaan ook na 'n baie warm dag stormagtig raak in die Vrystaat. Die noordewind sal ook optel met 30 in Bloemfontein en 28 in Bethlehem. Gedeeltelik bewolk later in Gauteng met 27 in Johannesburg en 'n 30% kans dat die donderbuie oor Gauteng sal beweeg. En dan in ons buurland sal die weste wind optel oor die westelike dele, 26 in Walvisbaai, 28 in Windhoek. Dit raak gedeeltelik bewolk met 'n kans van donderbuie oor die noordoostelike dele. Die stormweer sal Vrydag oosvaarts beweeg oor Suid-Afrika, dit bereik Noordwes Gauteng, die res van die Vrystaat en KwaZulu-Natal. En dan tydens die naweek is dit sonnig droog en baie warm in die weste, 28 in Kaapstad. Dit bly meestal bewolk met nog 'n stormweer vir dele van Noordwes Gauteng en die Vrystaat. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer. Geniet jou dag.